wie het 'n asemhaal oor Psalm 84. Maar voor ons te doen, kom ons bely ons afhanklikheid van die Here. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Om ons begin die erediens deur saam te sing van Psalm 2, Psalm 2, vers 1, vers 3 en vers 4. Vers 1, vers 3 en vers 4 van Psalm 2. Psalm 4, vers 4, en ek, die vors so hoog en mag en eer, sal Gods besluit die wêreld oor laat klink. Ek self, sê God, het u gegenereer. U is my seun uit wie my beeldnis blink. Spreek dan die eis, ek skenk dit u gewis. En wat daar volg, en daarna bid ons saam. Amen.
Ons dank U met ons ganse hart, Vader, in die hemel vir die sonlig wat die aarde bestraal. Maar ons loof U nie alleen weens die lig wat ons aardse lewe beskyn nie, maar ook, en baie meer nog, vir die verkokende strale van die son van die genade, wat val in die nag van ons sondes, en wat neergeboë harte weer oprig. Ons dank U boal, dat U ons in Christus die saligheid laat vind het. In sy naam is ons gedoop. Sy naam mag ons dra. Ag, mag ons die voorreg nooit vergeet nie. En as Christene hierdie dierbare naam heilig hou. O Here, vervul ons met die regte vrees vir U heiligheid. Bewaar ons in U naam, sodat ons een mag wees met U in U Seun, wat U naam vir ons geopenbaar het en wat U verheerlik het op aarde. Amen. Ons sing nou weer hartlik saam van Psalm 34, Psalm 34 vers 6, voor die woordprediking. O kinders, hoor na my, die Heer se vrees wil ek julle leer. Wie is dit wat lewensduur begeer en daar wat hom verbly? Na tong en lippe vra, na waarheid en ontwyk die kwaad, soek wat God wil, die regte daad en jaag die vrede na. Psalm 34 vers 6. Psalm 84. Ons lees dan vanaf vers 1. Die opskrif, hoe lieflik is die woninge. Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag, 'n psalm. Hoe lieflik is die woninge, o Here van die heerskare. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaalkie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik U altaar. Here van die leerskare, my koning en my God. Ja, geluksalig is hulle wat woon in U huis. Hulle prys U gedurig. Ja, geluksalig is die mens wie se sterkte in U is, en wie se hart die gebaande weë is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fontein langs. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn
voor God in Sion. Here, God van die leerskare, hoor my gebed, luister tot o God van Jakob, Sela. O God, ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Want 'n dag in u voorhowe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n son en 'n skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op u vertrou. Tot sover. Ons wil fokus op die woorde vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag. Hoe lieflik is die woordinge. Die opskrif is nie meer buitekant nie, nie meer buitekant die kerkdeur nie. Psalm 84 besing die heerlikheid van Jesus Christus se kerk op aarde. En om die kerk as woning te hê, is die grootste voorreg wat die mens ooit kan beleef. Om binne in God se woning te kan bly. Daaroor raak die digter van Psalm 84 uitbundig. Hier is nou die hoogste geluk vir 'n mens. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Doch, by hierdie man is daar 'n ontsettende heimwee na iets wat hy nie besit nie. Hy's verleer. Daar is selfs 'n swartlike gevoel van armoede, omdat hy hierdie hoogste geluk nie kan smaak nie. My siel verlang, ja smag, na die voorhowe van die Here. Hier sien ons nou vir 'n keer 'n mens vir wie dit 'n hartstogtelike begeerte is om kerk toe te gaan. Maar daarmee is hierdie Psalm nog nie verklaar. Het u gesien wat die digter van Psalm 84 is? Wie hy is? Hy is een van die kinders van Korag. En met die noem van die naam Korag word een van die mees afgryslike, morbiede stukke geskiedenis uit Israel se trekpad deur die woestyn in herinnering geroep. Korag, die groot betoger van Numeri 16. Korag, die bendeleier, soos wat die skrif hom noem. Korag, die opstandeling teen Moses en Aaron. Die revolutiestigter onder die volk. Saam met Datan en Abiram het hulle 250 rebelle na die tent van samekoms in die woestyn gelei. Lees tog die verskriklike geskiedenis in Numeri 16. Korag is die terroriste leier in die kerk. God se heilige orde word omvergewerp. Hulle betoog teen die priesters en hulle raak roekeloos met die heilige altaar en die heilige vuur. Selfs baie eeue daarna dan word die Nuwe Testamentiese kerk in die Bybel gewaarsku teen die verset van Korag
En hy word in een asem genoem met goddelose mense soos Kain en Biliam van Judas vers 11. Hulle is die skandvlekke in die kerk, sê die skrif. Korag is die man wat die heilige priesterambt wou afbreek. En daardeur was hy op pad om die kerk te vernietig. Hy was self 'n leviet. Dit wil sê die stam waaruit die priesters moes afgesonder word. Maar op 'n dag het hy sy bende opgeroep om hierteen te betoog. En Moses en Aaron moes dit ontgeld. Wie is julle? Moses en Aaron? Die hele vergadering is mos heilig. Wie is julle om alleen baas te speel? Nummer 16 vers 3. En so het 250 van hulle self na die vuurpanne van die heilige altaar gegryp en teen God se manier van kerkwerk betoog. Maar toe gebeur daardie ontsettende ding. God het op 'n vreeslike manier ingegryp. Die skrif beskryf dit so aangrypend. Die aarde het sy mond oopgemaak en Korag met sy volgelinge verslind. Nummer 16 vers 32. En nou, eeue daarna, hier vind ons nou een van die pragtige psalms in die Bybel. Een van die pragtigstes, Psalm 84, geskryf deur een van die kinders van Korag. Hoe is dit tog moontlik? En dit is nie al nie, ook Psalms 42 tot 47, 85, 87 en 88 is gedig deur een van die kinders van Korag. Alleen die skrif self gee aan ons die antwoord hierop. Ten eerste lees ons in Numeri 26 vers 11 die merkwaardige ding dat die kinders van Korag tog nie saam met hom gesterf het nie. Korag se kinders was tog begenadigde kinders ten spyte van hulle vader se goddelose daad. En Moses het hulle nie uit die laar van Israel uitgeban nie. Hulle word nie weggejaag nie, maar juis nader geroep. Wat meer is, juis die kinders van Korag word aangestel as drumpelwagters by die tabernakel. Dit word baie jare later in 1 Kronieke 9 vers 19 vertel. Hulle was die manne wat die toegang tot sy heiligdom moes bewaak. Begryp jy? Die nageslag van Korag, die bendeleier teen Moses en Aaron, word die bewaarders van die tempelheiligheid. Maar juist daarom is God se genade so onuitspreeklik geweldig. Hier in Psalm 84 is nou 'n kind van Korag wat 'n uitgesoekte plek by die kerk het. Hy kan weer daar by God se huis kom staan. Hy mag 'n drumpelwagter wees. Daar staan hy liewer eendag as om 1000 dae te woon in goddelose tente. Nou is hy so naby die Here se diens, so dig by die kerk. Maar dan kom weer met eens die ontsettende heimwee en verlange.
hierdie kind van Korag kan nog nie ingaan in die heilige tempel nie. Alleen hulle wat in die huis van God woon, is wel geluksalig. Met huiwering kan hy alleen kom tot op die grens, die drempel. En verder mag hy nie instap nie. En daar is tempelgordyne. Daar is afskortings wat hom belet. Maar daar binne in die tempel is die allerheiligste. Daar woon God. Eintlik is hierdie Israeliet, hierdie kind van Korag, 'n man van groot armoede. Hy kan tot by die kerkdeur kom, maar hy mag nie verder nie. En daarby moet ons onthou dat sy kerkbesoek slegs beperk was tot enkele kere in 'n jaar met die groot feestydde. En as hierdie man dan daar in die voorportaal op die tempel te drempel oor hierdie dinge staan en dink en opkyk, dan sien hy die swaalkies en mossies wat hulle neste onder die balke en die gevels van die tempelgebou bewoon. En dan word selfs hy op hulle jaloers. As hy maar, ook soos hulle, God se voeltjies in God se huis kan inwoon. Hulle het selfs daar 'n veilige plek waar hulle kleintjies kan neerlê. Selfs by God se altare. As hierdie kind van Korag ook so met sy vrou en kinders binne in God se huis veiligheid kan vind, dan sal hy wel geluksalig wees. My siel verlang, ja, smag daarna. Maar hoe sal die heimwee en verlange van die digter van Psalm 84 dan ooit vervul word? Wanneer sal hy ooit kan ingaan na die altare van God? Eers as die heilige gordyne weggeneem word. Eers as God die afskortings gaan oopskeur. En dit gebeur op Golgotha. As Jesus Christus sterf, dan skeur die tempelgordyn van bo tot onder, Matteus 27:51. En met eens staan alle drempelwagters verstom. Kom nou, almal van julle wat nog buite kan die kerkdeur staan. Kom nou, julle onheiliges daar buite wat die tempel net van buitekant af ken. Kom, kinders van Korag, revolutiestigters, betogers, bendeleiers teen God. Deur Christus se offer word alle poorte en gordyne nou oopgemaak vir die opmars van die volk wat nou finaal met God versoen is. Hier is dit nie meer die aarde wat sy mond oopmaak om sondaars te verslind nie, maar die heiligdomme vir hulle wat aan Jesus vashou en op hom hoop. Vir hulle gaan dit oop. Daar hoef nou nie meer op die altaar geoffer te word nie, want Jesus het klaar die offer aan die kruis volbring. Daar hoef nie meer vuur in die vuurpanne aangedra te word deur die priesters nie.
want God se vuur het Jesus laat verteer. En nou is die punt heel eenvoudig. Oral waar hierdie evangelie, die verskriklike evangelie van die kruis gepreek word, daar maak God 'n woning vir homself by sy kinders. En die Pinksterdag word dit bevestig. Op die pad van die kruis volg die oop graf, die hemelvaart, en met die Pinksterfees kom God en hy maak sy woning onder sondige mense. Die Heilige Gees kom en hy kom woon in die harte van mense. Daar waar Petrus preek op die Pinksterdag, daar word dit selfs 'n lieflike woning vir al die nasies. Ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. Handelinge 2 vers 8. Broeders en susters en jong mense, nou ken jy die antwoord op die heimwee en die verlange van Psalm 84. Oral waar die evangelie van Jesus Christus gepreek word, daar is dit 'n lieflike woning van God. Daar word dit 'n kerkdiens. God woon daar en sy mense woon daar. In ons tyd sal ons opnuut moet rekenskap gee oor die kerk as die woning van God en mens. Ag, die mens kan so baie opvattings hê oor die kerk. En elke man op straat kan sy opinie gee oor die kerk. Ook onder eie mense kan daar maklik mondevol kritiek uitgespreek word teen die kerk. Kerk is oudtyds. Die kerk raak nie meer die jeug nie. Die kerk verstaan nie sy roeping in die moderne wêreld nie. Die kerk praat nie die taal van sy tyd nie. Kom nou, dit gaan nie daaroor wat jy is nie, maar wat God van jou maak. Wat hy van 'n kind, van 'n bendeleier Korah gemaak het, wat hy met jou en my op hierdie plek maak. Deur die prediking van die woord. Vir die verlore seun, wat weer teruggekom het, gee God 'n feesmaal in sy huis. En hy smeek die een wat nog aan die buitekant van die deur staan, om tog binne te kom. Kom na die fees van die genade. In kort, daar waar die evangelie van Jesus Christus gepreek word, daar maak God vir verlore seuns en dogters, opstandige koragiete en betogers teen die kerk, 'n lieflike woning. Vir die sondige wêreld is dit natuurlik die grootste dwaasheid, dat die Heilige Gees met 'n doodgewone preek 'n woning maak, 'n kerk bou. Maar hoe word ons nie beskaam nie? Daar staan 'n swak, dikwels onbekwame mens en boonop vol sondes op 'n platform wat hulle 'n preekstoel noem, en hy vertel dat God na hierdie wêreld in sy seun Jesus gekom het om sondaars te red. En dan sê God, elke keer waar dit gebeur, daar is ek self met my Heilige Gees teenwoordig. Ek kom elke keer self deur die woord na julle
en bring Here na my. En daar word dit nou 'n lieflike woning, soos wat Psalm 84 dit sê. En nou het God van die dae van die Psalm 84 af reeds ver gevorder. Na die ou tyd, in die Ou Testament, was daar maar slegs een plek op aarde waar sy heilige woning gestaan het, in Jerusalem, op die Sionsberg, in die heilige van die tempel. Maar vandag, na Pinkster, is die sendelinge reeds op pad na die uithoeke van die wêreld. Die landkaarte rol voor hulle oop, en waar hulle preek, en waar daar mense die evangelie aanneem, daar is God se woning. Maar daarmee is God se woning egter nog nie voltooi nie. As die nuwe Jerusalem in die Openbaringboek beskryf word, dan hoor Johannes 'n groot stem uit die hemel roep: Kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees, as hulle God. En die heimwee en die verlange van die kind van Korag en ons na God se woning word in die komende Godstad so volmaak dat daar selfs nie eers meer 'n tempel nodig sal wees nie. Johannes kyk rond, maar hy sien geen tempel nie. Openbaring 21 vers 22, en 'n tempel het ek nie daarin gesien nie, want die Here God, die Almagtige, is sy tempel en die Lam. Die Here God en Jesus Christus, daaroor gaan dit in sy kerk. Amen. Broers en susters, ons sing nou Psalm 105. Psalm 105 vers 5. Waar ook so pragtig oor die verbond van God gesing word. Die Heer wat van geen wankel weet nie, sal nimmer sy verbond vergeet nie. Al sy beloftes bly van krag tot in die 1000ste geslag. Verbond met Abraham, sy vriend, bevestig hy van kind tot kind. En daarna dank ons saam. Psalm 105 vers 5 en daarna dank ons. O driemaal heilige God, met kinderlike hart en met ootmoedige siel, sê ons u naam dank. Vir al die onverdiende weldade
wat U vir ons liggaam en siel bewys het. Laat ons U liefdeblyke reg waardeer en al U genadegawes oordenk wat ons van U, ons hemelse Vader, in so groot mate ontvang het, ja meer as wat ons gebid het. Ons dank U dat U die waarheid aan ons geopenbaar het en U hemelse wysheid bekend gemaak het wat vir baie wyse mense van die wêreld verberg is. Ons bid U, lê die kosbare skat van U dierbare woord diep in ons harte. Laat ons tog U genade middels nie versmaak nie, maar skenk ons die genade om ons roeping en verkiesing vas te maak, dat ons al ons dae sal bestee aan die groot en die gewigtige werk van ons ewige heil en saligheid. Want aan U naam is ek gedagtig in my soetste mymerheid, as ek uitrus op my bedsteen en die nag die aarde oorsprei. Is dit 'n wonder? Nee, geen wonder, want te doen na U gebod is my hoogste lewensweelde en op aard my hoogste lot. Amen. Hier nou geleentheid vir die opneem van die kollekte. Daarna sing ons van Psalm 103, vers 1, vers 6 en vers 7 ten slotte. Psalm 103, vers 1, 6 en 7 ten slotte.
harte tot God en ons bid om sy seën. Mag die Here ons seën en ons behoed. Mag die Here sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Mag ons Here sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee.